Goeiemôre, ek groet jou in die lieflike naam van Jesus. Dit is so voorreg om vandag weer die Bybel saam met jou te kan oopmaak en te praat oor dit wat God besig is om te doen. Ek wil vandag vinnig ietsie sê oor perspektief. En perspektief is 'n belangrike ding in die lewe. Daar was hierdie man wat hierdie skoenfabriek gehad het en hy het verkoopsmanne uitgestuur na 'n land toe om te kyk of daar 'n mark is, en toe hulle terugkom, toe sê die een, daar's glad nie 'n mark in daardie land nie, want niemand dra skoene nie. En die ander man kyk so vir die een man en hy sê, maar ek dink weer dit is 'n fantastiese geleentheid. Dis 'n groot mark, want juis niemand dra skoene nie. So perspektief in die lewe is baie belangrik. En perspektief is die manier hoe ons na goeters kyk, na die lewe, na situasies, na uitdagings en na ander mense. Perspektief kom deur ervarings en daarom dink ek laat die Here toe dat ons wat in hierdie lewe is, nie gevrywaar is van sekere negatiewe ervarings nie. Nou in Jesaja lees ons hierdie gedeelte waar Israel in 'n baie moeilike situasie is. Hulle is in ballingskap, hulle begin moed verloor, hulle dink die Here het hulle vergeet, hulle dink die Here het hulle afgeskryf, en hier kom God en hy wil hulle aanmoedig en bemoedig, en hierdie gedeelte in Jesaja praat die Here met hulle en hy sê in vers 28, weet julle dit nie? Het julle nie gehoor nie? 'n ewige God is die Here, skepper van die eindes van die aarde. Hy word nie moeg of mat nie, en daar is geen deurgronding van sy verstand nie. Dis so belangrik. As ons na God se getuigskrif kyk, as ons na God se CV kyk, dan moet ons besef wie is hy. Ons moet besef hy is die skepper van die eindes van die aarde, en daar's geen deurgronding van sy verstand nie. Daar is nie 'n IQ-toets wat God se intelligensie kan vaslê nie. Daar's nie 'n skaal waarop dit pas nie. En hy word nie moeg en mat nie. En dan sê hy, maar hy gee die vermoeides krag en hy vermenigvuldig sterkte vir die wat geen kragte het nie. Dit is so mooi. Hy gee dit. Dis nie iets wat jy by God kom koop nie. Dis iets wat God vir jou gee. Net soos Jakobus sê, die Here gee vir die wysheid wat dit van hom bid. En dan sê hy vermenigvuldig sterkte vir die wat geen sterkte het nie. Dink aan 'n stak. As jy een takkie in jou hand het, dan kan jy maklik breek. Maak dit 2 takkies, dan breek hy 'n bietjie moeiliker. En 3 takkies breek nog moeiliker. Maar as dit 10 takkies is, gaan jy dit nie gebreek kry nie. Hoor wat sê hy? Hy vermenigvuldig sterkte. Dit is eksponensiële groei. Dis wat die Here bring. Hy vermenigvuldig sterkte. En die jonges word moeg en mat, en jong mense struikel self. Maar die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Hulle vaar op met vleuels soos arende. Nou 'n arend is die koning van die voëls, soos 'n leeu die koning van die diereryk is 'n arend die koning van die voëls. Arende is nie bang vir storms nie. As daar 'n storm kom, is die arend die eerste ene wat dit geïdentifiseer het. En 'n arend sal die ligstrome gebruik om op te styg en hoër en hoër en hoër te gaan. En dan sal hy bo die storm sweef. En daarom sê die Here, hy gee die vermoeides krag, sodat hulle kan opstyg met arendsvlerke. So in die storm kom God en hy lig jou op. En bo die storm dan gee God jou 'n ander perspektief. En hulle kom dan weer af en hulle land weer. Want ek het altyd gewonder, eers sweef en dan hardloop jy. En sê hy, en hulle hardloop en hulle word nie moeg nie. Hulle wandel en hulle word nie mat nie. Hoekom? As jy opgestyg het en jy het profetiese perspektief gekry, as jy gesien het dit wat God wil doen, as jy soos die seuns van Issachar en Kronieke insig kry in die tye en verstaan wat jy moet doen, as jy soos Josef die drome verstaan en sien wat hulle moes gedoen het met die 7 maarjare en die 7 vetjare, dan weet jy wat om te doen. En daarom is dit so belangrik dat die Here jou oplig en jy kan sweef soos 'n arend, dat jy profetiese insig kry, sodat as jy weer die grond tref, dat jy kan hardloop en nie moeg word nie. Kom ons bid saam. Here, ek dank U vir die woord. Ek dank U dat die wat op U wag, kry nuwe krag. U gee die vermoeides, die mense wat uitgeput is, die mense wat sê, daar is nie meer hoop nie, ek het nie meer krag nie. U gee vir hulle krag. U vermenigvuldig sterkte vir hulle. En ek dank U, Here, dat ons in hierdie lockdown tydperk, Here, dat ons op U kan wag.
Here, en dat U ons sal laat sweef soos arende, en dat as dit verby is, dat ons sal hardloop in ritme en in pas met dit wat U wil doen. En ek dank U daarvoor in die naam van Jesus. Amen. Geseënde dag verder.